Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie pragtige sonoggend. Ja, dit is nog vroeg by ons, nog nie 6:00 nie en nog pik donker. My vriende, ons wil as gemeenskap uitween en sê baie dankie. Dankie vir elke mens wat kom help het met die bazaar. Dankie vir elkeen wat 'n bydrae gemaak het. Baie dankie vir almal wat kom ondersteun het. Joh, dit was so spesiaal en so baie mense hier gewees. So baie, baie dankie. Ons het die grootste waardering daarvoor. Vriende, ons lees verder uit Jeremia uit, hoofstuk 29. Onthou nou, daar is ballinge weggevoer uit die stad uit, of uit die land uit, En hulle is allemaal na Babel toe. En nou skryf Jeremia in opdrag van die Here 'n brief aan hierdie ballinge. En hoor dit, hoor baie mooi die woorde wat hy vir hulle skryf. Want ek dink dit het vir ons ook betekenis vandag. Dit is die woorde wat van die brief wat die profeet Jeremia uit Jerusalem gestuur het na die res van die oudstes in ballingskap en na die priesters, die profete en die hele volk wat Nebukadneser uit Jerusalem in ballingskap weggevoer het na Babel. Nadat koning Jehonja, die koningin moeder, en die enigs, die hoë amptenare van Juda en Jerusalem, die vakmanne en metaalwerkers, reeds uit Jerusalem vertrek het, deur bemiddeling van Elasa, seun van Safan, en Gemaria, seun van Gilkia, hulle wat deur Sedekia, koning van Juda, na Babel, na Nebukadneser, die koning van Babylonie gestuur is. So sê die Here, Heers oor alle magte, die God van Israel, en al die ballinge wat ek uit Jerusalem na Babel in ballingskap weggevoer het, bou huise en bewoon dit, plant tuine aan en eer die vrugte daarvan, neem vroue en verwek seuns en dogters, en kry vir julle seuns vroue en gee julle dogters aan mans, sodat hulle seuns en dogters kan kry. Word daar meer en moenie minder word nie. Bevorder die voorspoed van die stad waarin ek julle in ballingskap laat gaan het. Bid tot die Here vir die stad, want in sy voorspoed is daar ook voorspoed vir julle. Vriende, baie belangrik dat die Here vir hierdie ouens sê, julle, dis nie 'n tydelike ding hier nie. Julle moet maar huise bou, dis permanent. Maar in dit lê ook die seën van die Here. Bou huise, bewoon dit, plant vrugtebome. Eet dit. Werk vir die voorspoed van die stad waarin jy bly. Want as dit met die stad daar goed gaan, dan gaan dit ook met julle goed. Vriende, ek hoor baie keer dat mense half moed opgee op ons land. Mense half moedeloos is. Mense wil terugtrek, ag nee, ek het nie meer hoop of krag hiervoor nie. Hierdie teks wil eindelijk vir my en jou weer kom aanmoedig. Doen iets. Doen iets vir die gemeenskap. Weet jy vriende, begin. Gaan plant iewers 'n vrugteboom. Gaan plant 'n vrugteboom en moenie vra, ja, maar oor 5 jaar weet, gaan ek dan nog hier wees en wat nie. Dan sal die volgende in die vrugte eet. Dit is oké. Okay. Ek het 'n paar bome hier geplant wat ek nie noodwendig weet of ek die vrugte daarvan gaan eet nie. Maar dis reg. As die ou voor my dit gedoen het, het ek nou daai vrugte geëet. En die ou na my sal nog van hierdie vrugte eet wat ek nou geplant het. Die ander ding is, bid vir die dorp waar jy bly. Bid vir die dorp of stad. Help om dit beter te maak. Die manier wat jy jou werk doen, doen dit met 'n nuwe ywer, met 'n nuwe roeping. Die Here vra dat ek en jy letterlik die belange van die dorp en die land waar ons bly op die hart dra.
En hierdie teks is so mooi, want in hulle voorspoed lê daar ook vir jou voorspoed. Uiteindelik wil ek en jy mos hê, dit moet goed gaan met hierdie dorp. En dit moet ook goed gaan met ons land. Amen. Here almagtige God, baie dankie dat ons ook hierdie brief mag lees wat aan die ballinge gestuur is. En ja, Here, ons bely dat partykeer voel dit vir ons ook of ons ballinge in 'n vreemde land is. Maar Here, help ons dan om vir U hier te leef en vir U hier 'n verskil te maak. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi dag hê. Totsiens.